vir elke liewe ding is Jesus die antwoord. Vir redding, verlossing, bevrijding, identiteitskrisis, Jesus. Sukkel jy met depressie? Jesus, die krag van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van lewende water vir 'n dorstige siel soos jy. Genade en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus. Ek is Fransjo die geseende met die absolute realiteit, die lewende woord van God. God se woord is gees en lewe. Dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Ek kan jou waarborg. Lig gaan opgaan in jou lewe. Jy gaan beter verstaan. Jy gaan werklik waar die teenwoordigheid van die Here ervaar soos wat hierdie program aangaan. Ek begin vandag 'n nuwe reeks en halleluja, is ek opgewonde oor hierdie reeks. Ek praat met jou oor bewustheid. Ja, bewustheid. Jou bewustheid gaan bepaal die kwaliteit van jou lewe. As jy bewus is van die donker, as jy bewus is van Satan of sonde, gaan jy in vrees leef, jy gaan in bekommernis leef, of as jy bewus is van God, gaan jy leef in vrede, jy gaan leef in liefde, so jou bewustheid gaan bepaal die kwaliteit van jou lewe. As jy sonde bewus is, gaan jy leef in veroordeling, jy gaan leef in constante vrees. As jy sonde bewus is, gaan jy leef met 'n judgmental houding. Jy gaan altyd ander mense oordeel. As God met jou praat en jy sonde bewus, dan ervaar jy veroordeling as wat jy geregtigheid of God bewus is. Wanneer God met jou praat, ervaar jy nie veroordeling nie, maar jy ervaar liefde. So jou bewustheid gaan bepaal die kwaliteit van jou lewe. En sê het om te sê, die meeste mense is sondebewus, die meeste mense is bewus van die negatiewe in die land, die meeste mense fokus op die tydelike, hulle is meer bewus van die tydelike, daarom gaan ons geld, ons energie, ons tyd, alles gaan in die tydelike, want die mense is meer bewus van die tydelike, as wat hulle bewus is van die ewige. En Paulus skryf in Korintiërs, hy sê, ons let nie op die sigbare nie, want die sigbare is tydelik, maar ons let op die onsigbare en die onsigbare is ewig. So daar is 'n ander rehelm waarvan ek en jy bewus moet word. Dit is die God rehelm, die Gees rehelm, 'n geregtigheids rehelm teenoor die fisiese, 'n bose of 'n sondige wêreld. Die meeste mense is bewus van 'n Adam en Adam se val. En dit is vir hulle 'n groter realiteit as wat hulle bewus is van die laaste Adam en die laaste Adam se gehoorsaamheid. So jy's gefokus op die eerste Adam se val, sy sonde, en daarom is jy sonde bewus, jy's oordeel bewus, jy is vol vrees en bekommernis as wat jy bewus is van die laaste Adam, die tweede mens se gehoorsaamheid, sy oorwinning oor die dood, die graf en die hel. And beloved, ek wil vandag deur hierdie program en die volgende programme wat volg, wil ek aan jou waarheid oordra sodat jy 'n ander bewustheid begin kweek. Dat jy 'n bewustheid sal hê van God se liefde, van God se aanvaarding, van God se vergifnis en 'n bewustheid van geregtigheid. Want 'n geregtigheidsbewustheid plaas jou in 'n staat van geen veroordeling, geen bekommernis, geen vrees, geen skande, geen smart, want dit is jou bewustheid. Beloved, ek weet, miskien het jy al hierdie eksperiment gehoor. Gewoonlik kom mense en hulle vat 'n wit bord en hulle maak 'n kolletjie, swart kolletjie daarop. Dan vra hulle vir jou, wat sien jy? Die meeste mense sê, ek sien 'n swart kolletjie, 'n swart kolletjie. Baie min mense gaan sê, ek sien 'n wit bord. Die meeste mense sien 'n swart kolletjie, want hulle is bewus van die verkeerd as wat hulle bewus is van die reg.
Gewoonlik wanneer jy ingeroep word deur 'n hoër gesag, jy is so bewus van sonde en dat jy in jou swakhede, dat jy dink, wat het ek verkeerd gedoen? Wat het ek verkeerd gedoen? As jy geregtigheidsbewus is, as jy goedheidbewus is, dan wonder jy, wat het ek goed gedoen? Wat het ek reg gedoen? Gaan ek gecomplimenteer word? Wat die meeste mense nie uit is en complimente verwag nie, verwag die meeste mense straf as gevolg van hulle bewustheid. Ek lees met jou 1 Korintiërs hoofstuk 15. Kom ek lees vir jou van vers 45. So is daar ook geskrywe, die eerste mens, Adam, het 'n lewende siel geword. Die laaste Adam, 'n lewendmakende gees. Die geestelike evenwel is nie eerste nie, maar die natuurlike. Daarna die geestelike. Die eerste mens was uit die aarde aards. Die tweede mens is die Here uit die hemel. Soos die aardse mens was, so is ook die aardse mense, en soos die hemelse mens is, so is ook die hemelse mense. Nou hier is 'n paar dinge waarna jy moet kyk. Jy kyk na die eerste mens, die eerste Adam. Die Bybel praat van hom wat was. Hy is aards, natuurlik. Dan praat hy van 'n tweede mens, die laaste Adam, wat nie was nie, maar is. So nou kry jy vir is teenoor was. Adam was. Christus is. Adam het 'n tydperk geleef en is verby. Christus is van ewigheid. Nou is daar die tydelike Adam teenoor Christus, die ewige. Adam was, Christus is. Adam het in sonde geval en so die dood in die wêreld gebring. So die ongeregtigheid in die wêreld gebring. Hy wat was teenoor hy wat is. So nou is daar was en is. Adam, die eerste een, was. Christus, die tweede mens, die laaste Adam, is. Nou, die meeste mense is bewus van dit wat was. En hulle fokus op dit wat was, teenoor wat is. En as jy fokus op wat was, dan hou dit jou in sonde, in gebondenheid, as wat jy fokus op wat is, want dit wat is, is vrymakend, dit wat is, is lewegewend, dit wat is, is krag, dit wat is, is geregtigheid. Adam was, maar hy is nie meer nie. Sy tydperk het verval, maar mense wat nog steeds vandag is, leef in dit wat was. Hulle leef in die dood, in sonde en in ongeregtigheid van dit wat was. Jou mind is daar, jou bewustheid is daar, maar God kom vandag deur sy woord en hy sê vir jou, luister hier, ek wil hê jy moet kom uit dit wat was, kom uit daar en begin leef in wat is. Christus, die laaste Adam, wat is. Die lande, as die laaste Adam wat was, 'n groter realiteit vir jou is, dan Christus, wat is, dan wil ek vandag vir jou sê, jy het 'n groot probleem. Jy sal nooit lewe of oorwinning ervaar nie, want jou bewustheid is in die bose, in sonde, in ongeregtigheid. Waar God jou uitroep in dit wat is. Luister, Adam was. Christus is. Die Alfa, die Omega, die begin en die einde. Die skrywer van Hebreërs sê, hy is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. So ek wil jou oproep, kom uit dit wat was en begin leef in dit wat is. Ek gaan net nou terugkom na jou, na 1 Korintiërs hoofstuk 15, maar kyk gou hier Romeine hoofstuk 5, oor wat was, waarop die meeste mense gefokus is. Romeine hoofstuk 5, vers 6. Want toe ons nog swak was, toe ons nog swak was, onthou Adam was,
So toe Adam val, toe val hy in swakheid. So toe ons swak was, dit wat jy was, is jy nie meer vandag nie. Let wel, dit wat jy was, is jy nie meer vandag nie. Want dit wat was, is verby. Toe ons swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. Vir wie het hy gesterwe? Vir die goddelose, so jy was goddeloos, nie meer nie. Want nauweliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe, maar Christus bewys sy liefde tot ons daarin, dat, of God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Halleluja! Ek leef nie meer in wat was nie. Ek leef nie meer in die swakheid van die vlees nie. Ek leef nie meer in die sondigheid nie. Ek was 'n sondaar. Baie mense sê, ek is 'n sondaar gered uit genade. Nee, jy is nie meer 'n sondaar gered uit genade nie. Jy was 'n sondaar. Jy was swak, was goddeloos, maar nie meer nie. Nou is jy in 'n nuwe dimensie. Jy is in wat is. Christus, Jesus, hoor hierso. Veel meer dan sal ons nou, dat ons geregverdig is. Halleluja. Wat? Jy was 'n sondaar, jy was goddeloos en swak, maar nie meer nie. Nou dat ons geregverdig is. Dis jou realiteit. Wat is jou realiteit? Nou dat jy geregverdig is. Halleluja. Beloved, hierdie moet jou bewustheid wees. Nou, dat ek geregverdig is. Nie geregverdig moet word nie. Nie eendag nie. Maar nou, op hierdie oomblik, dat ek geregverdig is. Geregverdig beteken, vrygeskeld van enige blaam, enige skuld, enige sonde. En jy is nou alles wat God wil hê, jy moet wees. Ek kan dit nie oorbeklemtoon nie, want die meeste mense leef met hierdie, ai, as ek maar net beter kon wees, ai, as ek maar net regverdiger kan wees, ai, as ek maar net beter kan doen, meer kan bid, meer kan. Nee, beloved, jy is nie meer deel van die ou nie, jy is nou geregverdig. Dis moet jou bewustheid wees. Soggens as jy opstaan, ek staan op as die geregtigheid van God. Deur die dag wat jy beweeg, ek beweeg as die geregtigheid van God. Wat jy ook al doen, hier wandel die geregtigheid van God. Wanneer jy praat, praat jy as die geregtigheid van God. En dit is jou bewustheid. Ek is reg met God, reg in myself, reg met andere, en dit word jou konstante bewustheid. Ek is die geregtigheid van God. Beloved, die oomblik as jy in hierdie realiteit begin leef, as dit by jou bewustheid word, dat jy die geregtigheid van God is, dan verander selfs jou verwagting. Jou verwagting op die lewe verander, omdat jy nou met 'n nuwe bewustheid wandel. 'n bewustheid van, ek is reg met God. Ek is die geregtigheid van God. En soos ek gesê het, geregtigheid beteken, ek staan voor God. En ek is alles wat hy wil hê, ek moet wees. Nou dat ek geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toorn, hoor hierso. Want as ons, terwyl ons nog vyande was, ek like Paul, ek like hom diep. Toe ons nog vyande was, het God ons met hom versoen. Ja. Ja man, die Heer is awesome. Toe ek swak, goddeloos, 'n vyand was, het God my met hom versoen. Interessant hier. God het my met hom versoen. Ek was sy vyand. Dit was nie dat God 'n vyand van my was nie. God het my nie gesien, of daar was nie vyandigheid in die hart van God teenoor my nie. Daar was vyandigheid in my hart teenoor God. So God kom, en dis nie dat hy iets nodig het nie,
om sy, soos die mense sê, sy toorn stil te kry nie. Want daar was nie vijandigheid in die hart van God teenoor my nie. Daar was vijandigheid in my hart teenoor God. En God kom, hier moet jy mooi sien, God kom en hy vat my vijandigheid. Hy vat het weg en hy gee my sy geregtigheid, sy vrede, sy vreugde, sy oorwinning, sy lewe. Ek was vijandig, nie God was vijandig teenoor my nie. En dis wat baie mense dink. En hulle vra ook, wat moet ek doen om God se guns te verdien? Wat moet ek doen dat ek die toorn van die Here kan afwend op my lewe? Wat moet ek doen omdat die Here my toch kan seën? Beloved, jy hoef niks te doen om die seën van die Here te kry nie. Jy het dit reeds klaar gekry. Jy was verlore. Jy was 'n sondaar. Jy was in Adam. Jy was vijandig. Jy was goddeloos. Maar daai is verby. Daai chapter is afgesluit. Jy is die ou mens is begrawe. Daar 'n nuwe mens. 'N mens vol van die geregtigheid van God. Dit moet jou bewustheid wees. Jou bewustheid. Ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Nou, hierdie waarheid is 'n tydlose waarheid. Dit is nie iets wat kan verval nie. Jou sondige toestand, wat vanuit Adam gekom het, het 'n verval datum gekry in Christus se dood. Wil jy moet dit mooi hoor. Jou sondige toestand wat jy vanaf Adam gekry het, het tot 'n val gekom of hy het kom he ceased to be in the death of Jesus Christ. Hy het ophou bestaan in die dood van Christus. Die gevalle, die swak, die vijandige, die arme. Het sy dood, sy einde gekry in Christus, so hy was. Maar die nuwe, halleluja, die nuwe het sy ontstaan vanuit die ewigheid. Oh, this is beautiful. Die nuwe het sy ontstaan vanuit die ewige Christus, wat dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. En op grond van hierdie nuwe, die ewige, is die nuwe skepsel 'n ewige, regverdige wese. Ek weet, daar's baie mense wanneer hulle fouteer of gesondig het, iets verkeerd gesê het of gedoen het, dan wonder hulle, het ek nou my geregtigheid verloor? Het ek nou my heiligheid verloor? Het ek nou my stand van geregtigheid voor God verloor? Dan is hulle bang. Dan moet hulle nou eers boete doen. Hulle moet nou eers belydenis doen. Hulle moet nou eers allerhande goeie goed doen om, want hulle dink deur die goeie wat hulle nou gaan doen, gaan hulle weer hulle stand van geregtigheid voor God kry. Nee, beloved, nee, nee. Die nuwe wat gekom het, het sy ontstaan vanuit die ewige Christus. En dit is jou ewige posisie voor God as regverdige. Jy kan hierdie posisie nooit verloor nie. Absoluut nooit nie. En dit moet jou bewustheid wees. Wanneer jy so volteer of geval het of sonde gedoen of wat ook al, moet jy nie bewus wees van Adam nie, maar jy moet bewus wees van Christus. Want die bewustheid van Christus bring jou weer terug by 'n plek waar jy vrede ervaar, waar jy oorwinning ervaar en sê, nee, ek is die geregtigheid van God, want nou is ek dit. En hierdie is, het sy ontstaan vanuit die ewigheid. Dis nie 'n is wat gaan was word nie. Hierdie is 'n ewige is, the I am. Now
that I am the righteousness of God. That is powerful. Ek is die gerechtigheid. En dit, as dit jou bewustheid is, weet jy, dat kan die duivel jou nie depressief maak nie. Die duivel kan nie jou in veroordeling bring nie. Die duivel kan nie, want jy het die gerechtigheidsbewustheid. Christus as jou bewustheid teenoor Adam, wat was. Beloved, ek weet in my hart van harte, hoe meer ons hierdie woord hoor, hoe meer gaan jou bewustheid van Christus as jou gerechtigheid en jy as die gerechtigheid van God increase en jy gaan begin leef en meer vermag, as ek het so kan noem, want jy is gerechtigheidsbewus. Jou gebede is meer powerful, want jy besef, luister hier, dis die gerechtigheid van God wat praat. Jy weet, God antwoord, want dis die gerechtigheid van God wat praat. Weet jy, baie mense verkondig, 'n sonde bewuste lewe, waar ek en jy geroep is, om nie sonde bewus te wees nie, maar gerechtigheidsbewus. Nie Satan bewus nie, maar Christus bewus. Nie duisternis bewus nie, maar lig bewus. Dis die realiteit waarin God wil hê, jy moet leef. Ek wil hê, jy moet hierdie reeks skryf, want ek gaan vir jou dinge bring, wat jou bewus gaan maak van die ewige realiteit, die tydlose waarheid. Jy is Godse gerechtigheid, nou, nie morgen nie. Ek wil hê, jy moet kontak maak met ons, kry ons devotions, asseblief, daar is een nommer op die screen, kry ons devotions, gaan kry ons Facebook, visit ons Facebook page, Absolute Reality, ons YouTube channel, Absolute Realiteit, maak contact met ons, en ek weet, hoe meer jy hierdie gerechtigheidsboodskap hoor, gaan jy begin leef, vry van veroordeling, en vry van sonde. Vader, ek dank jy, dat ek kan release, nou, oor elkeen wat luister, vrede, vrede, vrede. Seën vir jou, jy is kosbaar, jy is speciaal, en maak asseblief contact. Geseend is jy, jy is die gerechtigheid van God, sê dit 'n paar keer, ek is Godse gerechtigheid, en dit is my realiteit, my absolute realiteit, 'n tydlose waarheid, vir ewig. Blessings.